Baie welkom by Opstanding Sondag. Christus het die dood oorwin, daar is hoop. Ons is deel van hierdie hoop. Jesus het gesê, ek is die opstanding en die lewe, wie in my glo sal lewe, al het hy ook gesterwe, in Johannes 11. Deur sy opstanding het Jesus die dood oorwin, en nou kan ons as gelowiges uitroep, dood, waar is jou oorwinning? Dood, waar is jou angel? In 1 Korintiërs 15. Daar waar ons sit, kom ons doen die geloofsbelijdenis saam. Maar ons gaan dit nou bietjie anders doen hierdie jaar. Dit is nou Opstanding Sondag. So daar waar dit kom by wat op die derde dag weer opgestaan het uit die doodheid, kom ons staan ook op om op 'n manier 'n beliggaamde effek te kry van hierdie opgestane Here wat teenwoordig is in elkeen van ons se lewe. So kom ons bely ons geloof in hierdie drie enige God. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde. Van die Heilige Gees, gebore is aan die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dood, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in 'n Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en ewige lewe. Amen. Kom ons bly staan en dan ontvang ons die seën. Wees gegroet in die naam van die opgestaande Here, wat die dood oorwin het en ons elkeen deur sy opstanding uit sy genade gered het, sodat die wat in hom glo, nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Amen. Kom ons sit en dan sluit ons ook sommer ons oë. Kom ons bid saam. Almagtige Vader, opgestaande Heer, ons is hier om u lewe te vier. Ons is hier om die nuwe lewe wat u gekry het, saam met u te deel. Want ons hoop lê daarin. Van ons het vanoggend dalk hier na toe gekom om juist om daai hoop te kry, om het tastbaar te maak. My gebed is dat u met elkeen vanoggend met ons praat, ons ore oop maak, sodat ons kan weet hoe hierdie hoop vir ons lyk. Want is hoop wat ons moet gee, dis hoop wat ons staande hou wanneer ons voel ons nie meer kan staan nie. Praat Here, u dienaars luister. Soos ons nou hierdie woord gaan oopmaak, is my gebed dat al is dit woorde, gesegdes, frases, dat u met elke een van ons praat. Maak dinge in ons harte los, sodat ons kan kom kniel by die kruis. Ons bid dit in u almagtige naam. Amen. Die tekstgedeelte wat ons vandag gaan lees is uit Johannes 20, vir die van julle wat saam wil blaai, vers 1 tot 10, en dan weer van 19 tot 23. Kom ons lees saam. Is almal daar in hulle Bybels? Ok, kom ons lees saam. En vroegoggend op die eerste dag van die week, terwyl dit nog donker was, kom Maria Magdalena tot by die graf en sien dat die klip van die graf verwyder is. Sy hardloop toe en gaan na Simon Petrus en na die ander disippels vir wie Jesus lief gehad het en sê vir hulle, hulle het die Here uit die graf weggevat en ons weet nie waar hulle hom neergelê het nie. Petrus en die ander disippels het toe uitgegaan en na die graf gegaan. Die twee het saam gehardloop, maar die ander disippel het vooruit gehardloop, vinniger as Petrus en eerste by die graf aangekom. Toe hy vooroor buk, sien hy die linnedoeke lê.
Hy het echter nie binne gegaan nie. Maar toe Simon Petrus, wat hom gevolg het, daar aankom, het hy die graf binne gegaan en die linnedoeke daar sien lê. En die doek wat oor sy kop was, die doek, het nie by die linnedoek gelê nie, maar was een kant afsonderlik opgerol. Toe het ook die ander disipel, die een wat eerste by die graf gekom het, binne gegaan en hy het gesien en geglo. Hulle het nog nie die skrif verstaan dat hy uit die doodheid moes opstaan nie. Daarna het die disipels weer huis toe gegaan. Dan weer van vers 19 af. Dit was al laat die aand op daardie eerste dag van die week. Die deure waar die disipels vergader het, was gesluit uit vrees vir die Jode. Jesus het toe gekom en tussen hulle gaan staan en vir hulle gesê, vrede vir julle. En nadat hy dit gesê het, wys hy vir hulle sy hande en sy sy. Die disipels was verheug toe hulle die Here sien. Jesus sê toe vir hulle, vrede vir julle. Soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle ook. Nadat hy dit gesê het, blaas hy op hulle en sê vir hulle, ontvang die Gees. As julle mense se sondes vergewe, is dit hulle vergewe. As julle dit van hulle weerhou, bly dit van hulle weerhou. Net tot sover. Gister was bekend as Stil Saterdag. Jesus het gesterf en nou hang daar hierdie donkerte oor Maria, die vrouens, oor die disipels, selfs oor hierdie mense wat hulle hoop in Jesus geplaas het. Meeste mense was maar in hulle huise, stil en donker. Die gelowiges weet nie wat om te doen nie. Die disipels sit vreesagtig saamgekluister agter toe deure, onseker oor wat voorlê. Terwyl vrees hulle oorval kom, hierdie opgestaande Jesus na hulle toe en sê, vrede vir julle. En hy wys vir hulle sy wonde, om te bevestig dis hy. En eers toe hulle sy wonde sien, toe glo hulle dis Jesus. Nou ek het gedink aan hierdie teks en aan die oomblik toe Jesus aan hulle verskyn. Ek dink Jesus kon regtig enigiets vir hulle gesê het. Hy kon vir hulle gesê het, dis ek. Of ek het opgestaan. In my brein verbeel ek Jesus met 'n sin vir humor, so hy kon dalk 'n grappie gemaak het en gesê het, "Haai, hoe klink julle so bedroef, het iemand gesterf?" Jy weet, hy kon regtig enigiets gedoen het. Maar hy het gekies om te sê vrede vir julle en sy wonde te wys. Hoekom? Want hy het geweet die disipels gaan oortuig moet word. Selfs Thomas toe die ander disipels na hom toe kom en sê, ons het vir Jesus gesien, hier later in vers 25, wat ons nou nie lees nie, het Thomas gesê, ek sal eers glo dis Jesus, as ek my vinger in sy wonde kan druk. En hier in vers 29 kom Thomas by Jesus en druk sy vinger in Jesus se wonde en Jesus sê toe vir hom, glo jy omdat jy my gesien het? Gelukkig is hulle wat nie sien nie en tog tot geloof gekom het. Jesus het van die begin af hierdie dinge gepreek en hieroor gepraat. Maar toe die dood kom, was dit so oorweldigend en so finaal vir die disipels. Hulle was so geskok dat, ek dink hulle sy woorde wat hy gepreek het, het hulle vergeet. Of selfs, ek dink hulle het dalk nie eers daarin geglo nie. Oor het so finaal was. So hoekom wys Jesus vir hulle sy wonde? Om te bewys is hy, ja, maar is meer as dit. Wonde vertel 'n story. Elke wond en letsel wat ons dra het 'n verhaal en het is deel aan wie ons is. Dink byvoorbeeld aan jou eie lyf en die wonde wat jy saam met jou dra. Dalk het jy 'n ou wond van 'n kinderbesering wat maar net wys, jy het lekker gespeel en toe jy nou seer gekry. Dalk het jy 'n wond van 'n operasie of 'n ongeluk waarin jy was. Of dalk het jy 'n wond opgedoen in die grens en jy dra nou nog daai besering saam met jou. Net so het ons ook wonde van swaar kry. Innerlike wonde, emosionele wonde. Elkeen het ons eie soort van wond.
En hierdie wonde vertel ook van ons story. Dit vertel vir ons story van waar ons al was. Hoe ons gevorm is. Dalk vertel jou wond hoe jy tot geloof gekom het. Dalk vertel jou wond die story van wanhoop of onsekerheid. Hierdie stories maak ons wie ons is. Ons wonde vertel hoe ons pyn en seer behandel. Plak ons dit net toe met 'n pleister en vergeet daarvan of versorg ons ons wonde. Ek en Johan was die afgelope tyd ingenooi in sommige van julle se huise waar julle 'n regte rou spasie vir ons die storie van julle wonde vertel. Lidmate wat kanker weer eens kry nadat hulle nou na remissie weer hierdie geveg teen hierdie siekte moet veg. Lidmate wat nie hulle kinders, hulle ouers, hulle geliefdes kan groet oor hulle gesterf het nie. En dit is 'n swaar wond om te dra. Daar's so baie van ons lidmate wat hulle werk verloor het en onseker is hoe hulle vir hulle familie gaan sorg. Ons almal het wonde. Selfs nou meer as voorheen. En elkeen van ons se wonde lyk anders. En ek wil jou vanoggend herinner aan die storie van Jesus se wonde. Toe Jesus uit die dood uit opgestaan het, het hy nie met 'n perfekte liggaam, 'n heel liggaam uit die dood uit opgestaan nie. Soos voor die kruis nie. Hy het opgestaan met sy wonde. En juis omdat hy so stikkend is, nog steeds na sy opstanding, is dit waar die betekenis lê. Dis hierin waar ons hoop en ons genesing lê. Jesus se wonde vertel vir ons 'n storie van hoop. Jesus se wonde herinner ons eerstens aan wie God is. Die wonde wys vir ons dat Jesus sy offer saam met hom dra. Hierdie offer van liefde en genade dra Jesus saam met hom aan sy liggaam. Die wonde sê vir ons dat God moes gedoen het wat hy kon om ons verhouding met hom te herstel. Met die wonde sien ons dat Jesus werklik mens geword het, maar dat hy ook werklik gesterf het. Met die wonde sien ons dat Jesus deel in ons pyn. Hy het die menslike pyn op homself geneem, daarom ken hy ons pyn. God word geken in Jesus se wonde. God word beleef deur Jesus se wonde. Maar tweedens is Jesus se wonde vir ons 'n bevestiging van die kruis. Hierdie wonde van Jesus sê vir ons dat ons verlossing het iets gekos. 'n Onbeskryflike prys. Daarom kan ons nie meer die kruis vanselfsprekend vir onsself maak nie, of ons kan hierdie kruis goedkoop maak nie, want niks hiervan was goedkoop nie. En die feit dat Jesus opgestaan het met sy wonde, gee vir ons ook geleentheid om dan nou juist eerlik te wees oor ons eie wonde. Juist oor Jesus opgestaan het met sy wonde, het ons 'n geleentheid om eerlik en oop ons seer by die kruis te gaan neerlê. Wanneer ons eerlik is oor ons eie wonde en ons eie storie oor ons wonde, plak ons dit nie net toe en vergeet daarvan nie. Dan versorg ons dit, ons gee dit die nodige aandag om te herstel. En wanneer ons dan oop is oor ons wonde en dit by God of na God toe bring, wie weet, dalk mag ons net vir God hierdie opgestaande Here in ons eie wonde ontmoet. Ons hoef nie, ons wonde hoef ons nie te definieer nie. Omdat ons Jesus aan sy wonde ken, weet ons dat daar vir ons wonde genesing is. Ons wonde is nie ons identiteit nie, Jesus sin is. Maar laastens is Jesus se wonde ook vir ons 'n teken van hierdie nuwe lewe.
Jesus het uit die doodheid opgestaan, die grafse klip is weggerol, die graf is leeg. Jesus se wonde is nie net wonde wat nou letsels word nie. Die wonde is meer as wonde. Dit is nou nuwe lewe. Jesus het gesterf van die kruis, maar daar is nou weer nuwe lewe. Die feit dat Jesus opgestaan het met hierdie wonde sê ook vir ons dat hierdie nuwe lewe dalk nie is soos ons verwag nie. Met die nuwe lewe is alles nie net geskrap nie. Dit bly deel van ons. Hierdie nuwe lewe wat ons saam met opgestaande Jesus Christus deel, is 'n lewe waar ons moet besef hoe afhanklik ons van God is. As ons eerlik is oor ons eie wonde, wie weet, dan mag ons dalk net hierdie nuwe lewe beleef en sien in ons eie wonde. So hoe is hierdie wonde van Jesus 'n storie van hoop? Die opstanding het die dood oorwin. Die dood is die mees finale aspek wat ons in die lewe het. Maar Jesus met sy wonde kom en sê, dis nie vir God finaal nie. En dis waarin ons kan hoop vind. Want dit wat ons as finaal beskou is nie finaal vir God nie. Die storie gaan nog aan. Ons het 'n nuwe lewe saam met Christus. Ja, hierdie nuwe lewe mag dalk nou nie lyk soos ons verwag nie. En om te glo in Jesus vat nie ons wonde vir ons weg nie. Daar gaan wonde in die lewe bly. Maar wat met ons gebeur, wond en al, het nie die finale sê oor ons nie. En dit is hoekom ons kan sê, ons wonde is nie ons identiteit nie. Want wat ook al gebeur, niks kan die offer van Jesus Christus van ons al wegneem nie. Dit is finaal, die kruis is finaal, niks kan ons van die kruis af verwyder nie. Die graf se klip is weggerol, die graf is nie toe nie. Die opstanding is nie die einde van die verhaal nie. Die verhaal is nie klaar nie. Daar is nie 'n punt aan die einde van hierdie storie nie. En net so is daar ook nie 'n punt of 'n einde aan God se genade, se liefde en se vrede nie. In die begin het ek julle vertel van Thomas, die deel wat ons nou nie gelees het nie. Thomas wat gesê het, ek sal net glo as ek my vinger in Jesus se wonde kan druk. En Jesus sê toe vir hom, glo jy omdat jy my gesien het? Gelukkig is hulle wat nie gesien het nie en tog tot geloof gekom het. Ons het nie die luksus gehad om Jesus in persoon te beleef, soos die disippels in daardie tyd nie. Maar ons het gelukkig kerktradisies, die sakramente, soos ons nou die doop ook gaan doen, die nagmaal, musiek. Ons sien God in mekaar en ons het ook die kerkjaar, soos nou Paasfees. En wat ons ook vier, lydingstyd, Kersfees, wat ons advent noem, koninkrykstyd. Al hierdie tye in ons kerkjaar, wat ons juis hiermee help, hierdie dinge help ons om iets van hierdie opgestaane Jesus Christus in ons lewe te beleef. Dit is ons as kerk se rol om vir julle die leë graf te wys. En ek voel die teks het redelik dit gedoen. Die graf is leeg. So ek wil by jou hoor. Wat beteken hierdie leeg graf vir jou? Wat sien jy? Wat het jy nodig om te sien? Waar lê jou hoop? Hierdie Paasondag, soos ek hier staan, word ek uitgedaag deur Jesus se wonde en die leë graf. Ek besef dat hierdie jaar dat die hoop van die opstanding dalk vir ons elke jaar anders gaan lyk. Hierdie jaar met al die wonde in ons gemeente, het ek net besef dat die hoop van die Paasondag nie noodwendig vir ons 'n antwoord gee nie.
En is beslis nie 'n goedkoop antwoord nie. Die hoop van Paasondag is dalk nie wat ons dink dit is nie. Maar net om te weet dat ons God in ons eie wonde en in hierdie leë graf kan ontmoet, dit gee vir my persoonlik hoop. So ek wil vanoggend weer vir jou vra. Wat beteken hierdie leë graf vir jou? Wat sien jy? Wat het jy nodig om te sien? Waar lê jou hoop? Mag elkeen van ons gekonfronteer word met hierdie leë graf. Mag ons gekonfronteer word met ons eie wonde en wat hierdie tyd vir ons beteken. Mag elkeen van julle hoop vind. Hoe dit vir jou lyk, lyk dit dalk nie dieselfde vir die persoon langs jou nie. My gebed is dat elkeen van julle die opgestaande Jesus Christus in julle eie wonde sal ontmoet. Of wie weet, dalk in die wonde van ander. Dit is ook dan nou vir my groot vrede en vreugde om oor te gaan na die doop toe. Want eintlik was Paasondag tradisioneel gebruik om die doop mee te vier. So daarom is dit eintlik 'n ideale tyd om hierdie sakrament te bedien. Ons doop staan vas, net soos die kruis, net soos Jesus. Van deur generasies heen, van jong tot oud, het hierdie belofte van God nog nooit verander nie. God is die water wat lewe gee. God kom verbind homself aan kleine Konrad vanoggend. Ek lees vir julle uit die formulierboek wat die betekenis van die doop is. Dit sê, God kom in liefde deur die doop na mense toe. Hierdie koms van God deur die doop vorm deel van God se groter verhaal met die skepping, waar God hom in genade van geslag tot geslag aan mense, as ook die ganse skepping verbind. By die doop neem ons 'n nuwe identiteit aan. Ons vorm deel van God se mense wat volgens sy waardes lewe. Met hierdie nuwe identiteit lê ons ou lewe af en neem die nuwe lewe in Christus op. Dis wat ons ook dan nou vandag met die opstanding vier. Die Heilige Gees help ons om elke dag die nuwe lewe op te neem en te word wat ons reeds is in Christus. So dis nou vir my groot voorreg om vanaand Finnet en vir JP vorentoe te nooi. Kyk al die mense nou vir jou. Ons het nou baie gepraat oor wonde en daar's baie wonde daar buite. En lewe gaan nie sonder wonde vir klein Konrad wees nie. My gebed vir julle is dat julle hom sal groot maak deur vir hom Jesus se wonde te wys. En vir hom te sê dat wat ook al daar buite gebeur, dat dit nie sy identiteit is nie, maar dat Christus is. Voordat ons met die doop begin, wil ek vir julle net as gesin of as ouers 'n paar vrae vra, waarop julle hopelik dan nou ja sal antwoord, want ek het nie dan 'n antwoord as julle nie antwoord nie. Okay. Beloof julle om Konrad van God se genade en liefde te leer en oor die betekenis en eise van die genadeverbond in te lig. Beloof julle om vir Konrad 'n voorbeeld te wees van geloof en gehoorsaamheid. Beloof julle om Konrad te help om God se belofte sy eie te maak. Wat is jou antwoord? Gemeente, ek wil vir julle ook vra, want julle speel ook 'n rol in Konrad se opvoeding en die opvoeding van sy geloof. So ek lees die volgende en dan kan julle ook net antwoord met die vetgedrukte gedeelte. Deur die doop het Konrad deel van die gemeente en daarmee ook deel van die een heilige algemene Christelike kerk geword. Daarom het ons elkeen 'n verantwoordelikheid om Konrad deur gebed en voorbeeld te ondersteun. Beloof julle om hierdie verantwoordelikheid so na te kom, dat hierdie kind die Here kan leer ken,
lief kry en dien en kan groot word tot eer van sy naam. Kom ons kom staan net hierso. Konrad, die Here het aarde toe gekom sodat hy sy lewe vir jou kan neerlê. Hy het die dood oorwin vir jou en ek weet jy het nou geen idee wat ek vir jou sê nie. Maar dis oké. Okay. Mama en papa sal eendag vir jou leer. So daarom is dit nou vir my groot eer. Konrad, ek doop jou in die naam van die Vader en van die Seun en van die Heilige Gees. Dit is ook een gebruik vir die ouers om dan olie te vat en hulle kind te salf. Ek vraag ook sommer vir Floris om dan namens die kerkraad vir julle die doopseël te verontsy vir my. Dit is waterkie. Gemeente, ek gaan nou gebed doen, daar waar jy is, jy kan jy hand uitsteek, en dan sien ons ook hierdie familie, en nou vir kleine Konrad, met sy geloofsreis, wat nou begin. Kom ons sluit die oë. Almagtige God, die Vader van ons Here Jesus Christus, ons dank u dat u Konrad uit die mag van sonde bevry, en hom laat opstaan het in 'n nuwe lewe van genade. Versterk hom met die Heilige Gees, die Gees van waarheid en insig, die Gees van raad en sterkte, die Gees van kennis en ontzag vir die Here, en die Gees van vreugde in die teenwoordigheid van die Here. Amen. Jesus Christus is die opstanding en die lewe. Deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. Wie in hom glo, sal in ewigheid nie sterwe nie. Hy is ons vrede, nou en tot in ewigheid.